Hy baie welkom by nog 'n potgooi saam SSL waar ons vandag gaan kyk na Maandag 9 September se les, die laaste afondmaal. Vandag lees ons Markus 14 vers 12 tot 31. Ons lees. En op die eerste dag van die ongeseerde brode, wanneer hulle gewoonlik die Pasga geslag het, sê sy disippels vir hom: "Waar wil u hê moet ons gaan klaarmaak dat u die Pasga kan eet?" En hy stuur twee van sy disippels en sê vir hulle: gaan na die stad toe en 'n man wat 'n kruik water dra sal julle tegekom. Volg hom. En waar hy ook al mag ingaan, moet julle vir die eienaar van die huis sê: "Die meester laat weet, waar is die kamer waar ek met my disippels die pasga kan eet?" En hy sal julle 'n groot boufortrek wys. In gereedheid gebring, daar moet julle vir ons klaarmaak. En sy disippels het gegaan en in die stad gekom en dit gevind soos hy vir hulle gesê het en hulle het die pasga toeberei. En toe dit aangeword het, kom hy met die 12. En terwyl hulle aan tafel was en eet, sê Jesus: "Voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet." Toe het hulle begin om bedroef te word en een vir die ander aan hom te sê: "Is dit miskien ek?" En 'n ander een: "Is dit miskien ek?" En antwoord hy antwoord en sê vir hulle: "Dit is een van die 12." wat saam met my sy hand in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan wel heen, soos daarvan hom geskrywe is. Maar weet daardie man deur wie die seun van die mens verraai word, dit sou vir hom goed gewees het as daardie man nie gebore was nie. En terwyl hulle eet, neem Jesus brood en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê: "Neem, eet. Dit is my liggaam." Toe neem hy die beker En nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en hulle het almal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle: "Dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word. Verwaarlik sê ek vir julle, ek sal nooit meer van die vrug van die wingerdstok drink nie tot op daardie dag wanneer ek dit niet sal drink in die koninkryk van God." En toe hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan na die Olyfberg. Toe sê Jesus vir hulle: Julle sal my almal in hierdie nag aansluit neem aan my want daar is geskrywe ek sal die herder slaan en die skape sal verstrooi word maar nadat ek opgestaan het sal ek voor julle uit na Galilea gaan en Petrus sê vir hom alstal almal ook aansluit neem dan tog nie ek nie daarop sê Jesus vir hom voorwaarig sê vir jou vandag in hierdie nag voordat die haan twee maal gekraai het sal jy my drie maal verloof maar hy het nog baie meer aangaan gesê al moes ek saam met u sterwe sal ek u nooit verloor nie en net so het almal oorgesê. Hierdie was donderdag aand toe Jesus hierdie laaste feesmaal saam met sy disippels gevier het. Dit was die eerste dag van die ongesure brode wanneer die paaslam geslag was. Maar ons sien dat Jesus hier geen melding maak van die paaslam nie maar eerder na homself verwys as die een wat sy bloed gestort word. Dit is ook hier waar Jesus vir die eerste keer praat van die Nuwe Testament. Matteus 14 vers 24 en hy sê vir hulle dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word. Jesus is die Paaslam wat hierdie profete en hierdie seremonieele offerstelsel verkondig was. Al die seremonies en offers het verwys na die Messias wat sou kom om in die plek van die sondaar te sterf soos die offerlamse bloed teen die deerkusyne die volk gered het van die engel van die dood so het die tyd nou gekom dat Jesus se bloed uitgestort gaan word en ook ons te red van sonde en dood hier stel Jesus die nuwe seremonie in wat gebaseer is op die nuwe verbond Hebreërs 10 vers 10 tot 12 lees deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde slagoffer te bring wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy het nadat hy een slagoffer vir die sonde gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterrand van God. Ons Here se so offer vir ons elkeen word gevier deur die deelneem aan die nagmaal. Tot Jesus wat eendag samen met ons gaan geniet. 1 Korintiërs 11 vers 26 lees. Want so dikwels as jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Dankie my Vader vir die verlossing in Jesus. Vir die voorreg om sy dood vir ons te kan vier by elke nagmaal. Ons kan nie wag om dit saam met U te geniet nie. Kom gou Here Jesus. Kom gou in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Tot volgende keer, godsrykige seën.